Toe ek voorbereid is, praat die Here my en hy sê vir my, make the vision clear, write it on stone, maak het duidelik vir die ouens, maak het dat wanneer iemand dit sien, wanneer jy iets op klip skryf, beteken dat jy maak het vas. Amen? Write it on stone, maak het vas in die mense se harte. En wanneer ons praat van hierdie volgende seisoen, en ek glo nie hierdie is 'n kerkding, ek dink nie dit is 'n ons kerkding nie. Ek dink dit is 'n global ding. Ek glo met my hele hart in die NG Kerk en die AGS, wherever they go, there's going to happen a next chapter of the move of God where we're going to write things down and where God's going to do something so significant. Amen. En die woord was wat die Here vir ons gegee het, hy sê be the next chapter, be this in this season what the season needs. Amen. Dis hy gap filler. Ek het vanoggend gesê dit is kom ons sê net eens gelukkige lentedag. Heerlikheid. Ouens, dit is 'n lentedag en is vrolik en dit. My en die ouens vra vir my, hulle sê vir my, "Hoekom trek jy 'n Nieu-Seeland hemp aan?" Nou die Nieu-Seeland hemp het ek aangetrek want hy het blommetjies aan in die eerste plek en in die tweede plek ek wil hom na die tyd afskeer. Okay. Dis 'n profetiese aksie. So gee my kans om die preek klaar te maak. Kan ek enige amens dit kry en hande klap net vir die Here? En die korte ou, ek weet nie wie was nou Leon, het jy uitgesê vir my hemp afsny. Dis lelik van jou, man. In elk geval die kort en lank is dit ek regtig glo dat die Here gaan iets in die season kom significant doen wat anders gaan wees. Anders. But it was men of great character that stood through dark hours and God was faithful. Daar's nie 'n storie in die Bybel waar ouens nie onseker was of God gaan kom of gaan deurkom nie. Elke storie het begin met 'n onsekerheid en 'n bekommernis oor Here, hoor u, weet u wat in my huis aangaan, weet u wat daar gebeur. En luister mooi, die verskil gaan gaan oor hoe jy iets gaan interpreteer in hierdie seisoen, because something might look like darkness. Amen. En die Bybel maak 'n stelling, Here sê, alles werk ten vir die wat hom lief het. Die kwalifikasie op die deurbraak lê op die liefde wat ek en jy het. En weet jy wat die Bybel sê, groter liefde het geen een gesien dat een sy lewe eers vir ons sou neerlê, vir sy vriende sou neerlê en dat ons dit in hom kon opneem. So ewe skielik sien ek iets van 'n eerste liefde, 'n eerste gewilligheid wat sê man, ek gaan vir julle wys hoe ek dit teenoor jou doen. And I'm going to display it out. En in die hele woord praat oor 'n liefdesbrief van God teenoor sy mense en hoe hy ons kom ontmoet. En dan sit ek en jy wel in 'n seisoen waar dinge om ons mag donker voel. Nou, a dark hour, a donker uur, kan letterlik 12 uur middag in die dag wees waar die son die duidelikste is, maar jy voel so alleen. Amen? Dis wanneer jy by braais kom en al jou chommies lag en jy lag saam, hulle weet nie diep binne in jou is daar gebrokenheid nie. Amen? Diep binne in jou is daar kreet, dis wanneer mense nog nie daai kreet gehoor het nie en jy sit hom hierso op face value, sit jy die regte ding op. Maar diep in jou weet jy, Here, ek het hierdie struggle. En partykeer sal dit beteken dat jy dinge verander, even momente verander, om sekere dinge aan die gang te kry, van die rol te kry. En dis wat God baie keer in ons harte doen, is hy laat iets gebeur in ons harte, sodat ons kan besef dat hy is goed. Amen? Wie weet dat die Here bring nie siekte nie? Maar ek glo God gebruik siekte. He uses it, want alles werk in goed mee. God kom, he comes to heal. But the enemy comes to kill and to destroy. Amen. En luister mooi, hierdie middernaguur, hierdie tyd waarin ons nou is, is a different hour. Toe ek hom kry, toe sê die Here vir my, don't preach it as one that is still coming. Preach it as one that has already come. Die draai kom. Daar's 'n seisoen en daar's 'n draai wat kom. Nou ek onthou so toe ek klein was, ek was omtrent om en by die ouderdom wat Joshua nou is. Dus ek nog onder my pa my ma se kamer en ek vra of hulle kan ek by hulle in die bed kom slaap want ek was bang. En my pa het my geantwoord het vir gesê sy laf, jy's groot. Ek sê vir hulle maar julle verstaan nie, ek hoor goed. Ek hoor goed. Wie het al gehoor die monster in die kas of die venster wat krap of die wind wat waai op die buitekant en jy hoor daar's 'n diep in jou 'n bewustheid en 'n vrees vir dit wat kom. En ek sê vir my pa, ek hoor goed. Hy maak 'n gesegde, hy sê dis die naggeluide. Soos die naggeleide, soos Lisa se klaffie, ek het die naggeleide. En daar kom 'n bewustheid in my hart oor die naggeleide. En toe ek daar by kom, toe sê die Here vir my, before there was sight, there was sound. So altyd, voordat jy iets sien, gemanifesteer het deur jou mond, ons gaan in die seisoen in, nou die 29 September van die seisoen van praat. Before you'll see it, you'll speak it. In jou donker uur verander jy deur om te praat. Die naggeluid moet verander.
in my en jou. En ek gaan deur die Bybel gaan ek nou vir jou wys hoe dit gebeur het in hierdie tydperk. Sê dit vir jou langs jou, here comes midnight. Here comes midnight. Nou, ek wil hê vanoggend as ek met jou bedien, wil ek hê dat jy moet kan insien, dat daar was 'n donker tyd in baie ouens se lewens in die Bybel, amen. Daar was tye van so, Here, as jy nie deurkom nie, dan gaan ek soos 'n fool lyk. En dit het nie net gegaan oor die fool lyk nie, dit het gegaan oor letterlik lewe en dood vir hulle. Dit was 'n saak waar wat ouens moes uitpak. Ek wil hê jy moet, ek gaan vroeg vanoggend begin. Eksodus 11 vers 4 sê, en dis 'n profetiese woord wat Moses vir hulle sê. Hy verklaar nog nie vir hulle en sê vir hulle, hoor hierse ouens, kom ons prys Here, kom ons gee vir Here net 'n lofoffer, dit het klaar gebeur nie. Hy sê vir hulle ouens, ek gaan vir julle sê, dit wat ek glo die Here gaan kom doen. En hoor mooi. So Moses sê, this says the Lord, about midnight, sê vir jou langs jou midnight, daar is ons woord, I will go out in the midst of Egypt. In die donker uur van die aand is nie geskep om jou te verwoes nie, wil ek vir jou nou al sê. Die donker uur is geskep om jou vyand te verwoes. Because we are not without hope. Kom ons gee vir die Here 'n hande klap. Ek dink dit is 'n goeie voorstel dan. En luister mooi, and every firstborn in the land of Egypt shall die, from the firstborn of Pharaoh who sits on his throne, even to the firstborn of the slave girl who is behind the handmill, and the firstborn of the cattle, and there shall be a great cry throughout out Egypt, such as there has never been, nor ever will be again. But not a dog shall growl against any of the people of Israel. Dis my en jou profetiese woord vanoggend. 'N Hond gaan nie eers sy lip teenoor jou oplig nie. In daai donker uur. Jy het nie eens nodig om 'n sweet uit te breek. Jy ouens, ek en jy kan makiti, ons kan partykeie, moenie 'n fout maak nie. It is a word that comes in a time where they are slaves. Hulle liggame is seer geslaan van die sweep en die lat van die Egiptenare. Amen. Onthou julle toe Moses die 10 plaag gekom het en dan elke keer gaan gee hulle dan sê Farao maak hulle werk meer en gee hulle meer strooi en modder. En weet jy wat, nou vat julle dit weg sodat hulle harder moet werk om dit self te kry. So wie nou perform in sy donker uur en jy sê Here, maar dit voel nie of die deurkom het, voel of ek moet harder werk in hierdie tyd. Ek moet meer doen, ek moet harder beplan. Amen. Wie weet vanoggend waarvan ek praat? Is daar enige ouens wat met my kan identifiseer? En hier kom die Here en hy sê vir hulle in hierdie seisoen, hier kom jou profetiese woord. But not a dog shall growl against any of the people of Israel, either man or beast, that you may know that the Lord makes distinction between Egypt and Israel. That you may know that the Lord makes a distinction between you, my loved ones, and those who are not loved. Jy sien die probleem kom in is die duivel is 'n leenaar van die begin af. En hy begin vir ons vertel dat we are not loved. And that we are not, that God does not take delight in us. And that when you make mistakes, weet jy wat, wanneer ek en jy begin, wanneer jy jouself bevind in 'n area van sonde, dan raak jy nie selfbewus nie, raak God bewus. Amen. Sonde moet jou nie leer om selfbewus te word om te sê Here, want jy gaan dit nie op jou eie kan uitsorteer nie. Dit maak jou God bewus om te sê Here, ek weet dat jy op die kruis gedoen het, daarom gee jy my die oortuiging in my hart om met hierdie ding te kan deel. I am more than a conqueror through Christ Jesus. So ek en jy raak nie bewus oor die probleem, ons raak bewus oor hoe groot is ons oplossing deur Jesus. En dit word vir ons 'n hoopvolle toekoms, wat vir ons duidelikheid gee. Nou, so sit Paulus en Silas, en die stukkie wat ek vanoggend gaan uitbeeld vir jou, is waar Paulus en Silas letterlik kom, en hulle kom en hulle kry vir Lydia in 'n plek en in 'n area waar daar geen worship is nie. En Lydia was eintlik letterlik, wie weet, baie keer met jou grootste deurbraak kom jou grootste aanval. Amen. Jy kry die een oomblik 'n deurbraak en die volgende oomblik al voel dit soos hel. Nou, Paulus kom en letterlik, hierdie area wat hulle nou ingaan, is 'n area in Europa. En hy kry vir die eerste keer, kom hy van Asië af, maak hy sy breakthrough in Europa aan. En hy begin hy die evangelie verkondig, en hy kry hy 'n girl wat om hom loop en profeteer, en hy dryf die duivel uit haar uit, doen die regte ding, en die volgende oomblik sit hy, en hy's onder persecution for doing the right thing. And you will see this is the season where the church is in, when the gospel gets spread, people will get in trouble for the truth. Amen? Die groot probleem is, ek en jy nie verstaan wat die karakter van God is nie. Ou Armand het volgende opgemaak, hy sê, alhoewel iets vir 'n moment kan wees, the goodness of God is for a lifetime. So ek en jy kan deur 'n momentêre moeilike ding werk, maar ons moet verstaan,
dat het is God. En denk het gauw vinnig wat gebeur, Handelinge 16, Paulus, hulle word uitgesleep, hy kry hierdie pak slaaf van sy lewe. En die woord sê, and the crowd joined in beating them. Wie van julle het al gehad, dat jy in een situasie inkom, en iets gebeur tussen jou en jou vriendin, of tussen jou en jou vriend, en die volgende oomblik is allemaal tegen jou. Amen? Soos bijvoorbeeld jy skei, of jy werk door een moeilike ding, of jou geld raak laag. En ewe skielik sit Paulus in die middel van die nacht, luister hier, in about midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them. Dis vanochtend my hoofskrif. So terwyl jy in een moeilike plek sit, wie weet, everyone observes you in a difficult place. Party mense kyk vir jou val, en ander mense kyk om te sê, but God's gonna rise up. Can God really do what the praises is on his lips? Daar kom een afwachting in mense se harte, as gevolg van my en jou wat sê, Lord, can you change our midnight hour? We praise God in the darkest hour of the day. Ek wil even vandag, jy moet die situasie moet jy begin insien, en jy moet begin verstaan, dat daar is iets wat gebeur in Paulus en Silas wat in die tronk sit, en luister hier so, about midnight, Paul en Silas were praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them. Nou, in een oomblik wil ek, jy moet vinnig kan sien hoe Paulus geslaan is, hoe sy lyf seer is, hoe sy diafragma nie lekker voel nie as gevolg van dit wat aangaan, maar hy sit in een area waar hy begin in een donker, diep put sit. Die Bybel sê dat Josef was in een put. Amen? En toe hy in die tronk kom, dan omskryf die Bybel dit in die Hebreeus as een gat of een put. Hy is terug waar hy begin het. Die plek waar hy begin uitroep. En ek wil hy vanochtend dat hy vir oomblik, maak jou oë net toe. En hy lyk net saam met my en sien hoe Paulus in die gat sit, in die donker gat sit. En hy begin met this midnight hour. It's hard to breathe. Surrounded by my hurt and my unbelief. I need you, Lord. I need you, Lord. Ek wil even een oomblik dat jy net moet sien. Terwyl Paulus uitroep in die donker uur, begin daar iets in Silas se hart opwek. Vanuit het, terwyl jy daar sit vanochtend. Sing Paulus en Silas se gat daar so. Sing uit donker plek waar jy vanochtend mag sit. Want as iets wanneer ek en jy begin kies om te verander, om 'n ander gesindheid te hê, om 'n ander toenadering te hê, wanneer ek en jy begin onsself sensitief maak
oor dit wat die Here sê, wanneer jy kies om te prys nou, moet nie vir 'n oomblik 'n fout maak nie, dat wanneer ek en jy in 'n plek sit waar in dit donker voel in ons, en ons voel onseker, is daar 'n paar maniere hoe ons na die Here toe kan uitroep en hoe ons kan begin sê, Here, but Lord, we believe it. En die geringste aksie wat jy vat teen jou donkerte, die gesindheid wat jy inneem, die manier hoe jy staan teen iets, is the way that God's going to come and connect with you. Amen. Ek het geleer om in 'n donker plek, soos Paulus, wat praat van sy hurt en sy unbelief, en Silas wat sing en te sê, Here, maar, dis vir my donker, ek weet nie hoe ek het gaan kan doen nie. Hy's bang en hy's bang vir wat môre die dag gaan bring, dat die Here nog steeds ons kom aaner. There's something when your word starts changing. Luister mooi, toe hy begin sing, toe sê hy, I'm seeking your ways. There's an attitude, a gratitude, an attitude of gratitude, which God uses in this hour. En ek glo dat hierdie gebeur alleenlik met 'n gesindheid om te sê, Lord, we want to do it differently. Nou, een van ons deurbrake is, dit wat ons vanoggend uitdeel, is om te sê, Lord, I recognize that you have died. En ek glo terwyl Paulus in hierdie donker plek sit, begin hy sê, Here, maar wat van die kruis? Dit wat ek ervaar, wat van u kruis? Here, wat van my seun, Here? U het aan hom 'n profetiese woord. Wat van u woord, Here? Die Bybel sê dat 'n man sal nie lewe van brood alleen nie, maar van elke woord wat uit God se mond uitgaan. Jy weet, 12 uur die oggend en die aand, dan begin ek en jy met God bespreek, wat is sy woord? Wat is sy plan? En dis daar waar die konfrontasie van die hart regtig ons dreig om te sê, but Lord, will you do it? Hoe gaan die einde van hierdie story lyk? Hoe lyk hierdie einde? Hoe lyk dit? Dankie. My Savior God to thee, how great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. Thou art, how great thou art, how great thou art. Terwyl ons vanoggend so in ons nagmaal is, ek wil hê jy moet net vir 'n oomblik sien Jesus se liggaam. Terwyl Paulus in die plek sit, ek meen, dit is maklik om 'n profetiese woord te kry. Dit is maklik om te sê, Here, maar iets gepraat. Maar is hy 'n waarmaker van sy woord? Of sê die woord is hy 'n mens dat hy sou kan jok? Het hy dan gepraat en sal hy dit nie doen nie? Numeri 23. Het God gepraat en het God gesê en het jy dit in jou hart vasgemaak? Want is nie die hoorder van die woord wat ver oggend regverdig word, is die ou wat sê, Here, ek sit in die plek. En ek kies vanoggend om my hart op te lig na U toe. Ek kies om vas te hou in die woord. Ek kies om 'n manifestasie te doen. En ek wil vanoggend, as jy jou nagmaal net kan vat, vat vanoggend jou broodjie. En eet vanoggend daai brood. En verklaar oor jou middernaguur wat God sê oor dit. Verklaar oor jou vrese, jou onsekerhede, dit wat vir jou onduidelik is, verklaar vanoggend dat God het gesê, but God said, and that settles it. Eet vanoggend daai brood en sê, Here, dat deur U wonde is ek genees. En ek weet in hierdie season dat ek 'n deurbraak in die hand van die Here nodig. I need a breakthrough from a living God. I need it. En dan vat jy daai beker. Ek wil hê jy moet vanoggend verstaan dat dit is die beker van die Nuwe Testament. Dit is die beker om te sê, jy het aandeel, jy deel. Die Bybel sê, you don't take this unless you are to the conviction that Jesus is the Lord and Savior. And that God does something in a very dark hour.
Dank je, Leonie, zo. Pa, dank je. Kom eens wat vanochtend net so saam, vir die wat klaar gevat het, kom eens eet net. Unless you're of the conviction that God can turn it. God can turn everything around. Die Bijbel sê in vers 26, toe Paulus begin, en ek wil, hey, kom ons sing het vir 'n oomblikie daai song het weer. Then sings my soul. Sings my song, my Savior God to thee. Kom ons worship met uit om uit. Great thou art. How great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. How great thou art, how great thou art. Die woord sê, and suddenly there was a great earthquake. Nou, wanneer ons van aardbewings lees, is ons ervaring nie noodwendig positief nie. But there's a shaking from heaven and there's a shaking from hell. En daar kom 'n shaking. Ek glo in hierdie season kom daar 'n shaking in hierdie kerk. Ek glo daar kom 'n shaking in jou lewe. Waar God van sekere dinge gaan kom, kom loske, dit wat ons gevangene gehou. Die Bybel sê in Jesaja 61, preek vir die wat in die gevangene is, en sê vir hulle, daar kom 'n deurbraak, daar kom 'n seisoen, verklaar oor hulle, dat dit is the favorable year of the Lord that is coming. En die woord sê, there was a shaking, and the prison doors was open, and the shackles of everyone fell off. Luister mooi, and immediately all the doors was open, and everyone's bounds were unfastened. And when the jailer woke and saw that the prison doors were open, he drew his sword and he was about to kill himself, supposing that the prisoners had escaped. But Paul cried with a loud voice, do not harm yourself, for we are all here. We are all here. Terwyl ek met die Here praat, sê die Here vir my, there's a shaking in the foundations in this season. En Paulus, en ek sing die ding die hele tyd homself herhaal. There was first the worship. As Paul sat there, there was a worship in his heart that started not because of everything that was right, because he knew that God will make things straight. Make straight the crooked path. In sy hart is dit die verwagting om te sê, but I know a God that is, was, and that will be. And he is faithful today. And his arm is not too short to reach me in a jail. En terwyl hy daar sit, kry hy hierdie encounter met die Heilige Gees. They come to the conviction and they connected to God. En die volgende oomblik connect hy teen Silas. En daar's 'n lied wat in sy hart begin sing en jy sien hoe connect hy teenoor die ouens daar. And that gave him the opportunity to connect to the jailer. Hy skreef vir hom, moet jouself nie doodmaak, jy moet nie in hierdie uur iets doms doen nie. Because you are only in a midnight hour. En jy kan in die comfort van jou huis sit, of jy kan in 'n tronk sit, en al twee ure kan ewe moeilik wees, dat jy voel dat jy van die lewe homself ontbreek. It's in those hours that you learn that the righteous shall live by faith. And that we have to discern and hear the Lord's voice. Because it's needed in this season. En dink aan Paulus en Silas, hulle sit met hulle connect group in die tronk. Hulle connect. Ek skryf vir ons, ek sê, hulle het hulle jail groupie. En dit is wat ons op hierdie season, wat ek glo wat die Here wil kom doen, is dat daar connect groepe sal kom, plekke waar ons in plekke in beweeg, en because what God has placed within us, there's a connect group in jail, and God is connecting the right people to him. Amen. Iets moet begin verander oor die manier hoe ons kerk hou. Weet jy wat, toe Paulus die geleentheid kry om te hardloop, toe sê hy, but I can't run,
Because it's not about the open doors. Partykeer wil ek en jy wegloop, want ons goed kom af, of ons kom uit die tronk dieruit, en ons kan nie wag om net op 'n beter season te wees, maar ons verstaan nie die Here die season gemaak, sodat iets goed uit dit uit kan kom nie. En luister mooi, in sy hart wil ek glo, hy sê het, Lord, but we have to get the lost saved. And the lost wasn't those who were in jail, because all of them believed Paul. And they stayed. But the message has to go farther and further than the four walls of the church, the four walls of a jail, the four walls of your house. So we get the lost pastored. And then we get the pastor trained. And then we get the train mobilized. And that's something that God used in Paul's life to look out. Ek wil hê vanoggend jy moet verstaan, ons sing 'n lied, wat 'n vriend het ons in Jesus. Wat 'n vriend het ons in Jesus. Hy wat in ons plek kom staan. Wie ken al liedjie? En dan praat dit oor hoe hy ons trane na God toe vat en hoe God vir ons deurkom. Kom ons kyk in Lukas 15. And he said to him, which of you has a friend? Wie van julle het vanoggend 'n vriend wie se naam Jesus is? Ek wil hê vanoggend dat jy moet verstaan dat die Here praat hier oor 'n parable, oor iemand wat in 'n donker uur in die moeilikheid raak. En luister mooi, will go to him at midnight and say to him, friend, lend me 3 loaves. 'N Mens sal nie lewe van brood alleen, maar van elke woord. En hier reik hierdie man uit in sy donker uur na 'n vriend met die naam van Jesus toe. Hy begin met hom praat en hy sê vir hom, het jy vir my, niemand eet 12 uur in die aand nie, tensy jy my buurman is. Met sy groepie. Roar, jy gaan baie bekend wees tot die einde van die jaar. Ek love jou. We'll go to him at midnight and say to him, friend, lend me 3 loaves. Sparris toe. Niemand bak daai tyd van die oggend nie. For a friend of mine has arrived on a journey and I have nothing to set before him. 12 uur die aand het ek nie 'n woord om vir 'n vriend wat in die nood te gee nie. Maar kom na u toe, want ek weet jy eet altyd brood. En u het altyd woord. En weet jy wat sien ek hier? Ek sien die onselfsugtigheid van vriende. Hoe vriende begin in die gap staan vir vriende, want hulle het 'n verhouding met 'n vriend wat groter as hulle is. Kan jy dit sien? En vir 'n oomblik deel net saam met my in hierdie gedagte. And he will answer him from within. Do not bother. Halleluja, dat ek kyk vir hom. Do not bother me. The door is now shut and my children are with me in bed. I cannot get up and give you anything. Jy sien, baie van ons glo dat die Here sê, moet my nie kom pla nie, moet nie vir my kom vra nie. Die Bybel sê, jy het nie, want jy vra nie. Maar Here, jy verstaan nie, dis donker. Vra! Begin praat. We've got a God that wants to connect. But you need to reach out to Him. En luister mooi, I tell you, thou he will not get up and give him anything because he is his friend. Yet because his impudence, he will rise and give him whatever he needs. Do not think this midnight hour is there to destroy you. It's an hour of praise. It's an hour where we start to sing. It's an hour where we reach out. Maar dis daar waar God ons ontmoet. Dis daar waar God jou hoor. Dis daar waar God vir jou die deurbraak gee. It's an hour of God's grace and His glory. En weet jy wat beteken die woord mercy? It's not getting what you do deserve. So He will stand up and He will give you the mercies. Because His mercies are new each morning. Die groot probleem wat ons wel het is that we have falsely identified where morning lies. Ons het 'n wan indruk en 'n wan persepsie van waar oggend is. Ons dink oggend is wanneer die dou op die gras lê en die son is hoog en ons kom uit in die bokkies hop uit die kamp uit. En die vrou sê vir jou good morning angel. And I tell you, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. For everyone who asks receives. And the one who seeks find. And the one who knocks, it will be opened. It's God's words.
God kom profeties vanochtend, hy sê vir jou maar praat. But you need to discern the hour. 11:55 praat ons van I am. 11:55 is dit ochend. En het mag misschien nog donker lyk om jou. But it's 1 minute into the morning. It's 1 minute into the day already. En die probleem wat ons baie keer het, is ons wil sit en dink, Here, it's before midnight. God is already active. Don't let this dark hour tell you it's still on the way to midnight. It's past midnight. Die Bybel sê het een keer gesterwe om nooit weer te sterwe nie. Dis wat Jesus vir my en jou kom doen het. Kom ons kyk wat gebeur, die fulfillment van die woord. At midnight the Lord struck down the firstborn of the land of Egypt. Bam, 12:00, donkerte. En ons is geskree in die land, maar is nie in ons land nie. From the firstborn to Pharaoh who sat on his throne to the firstborn of the captive who was in the dungeon and all the firstborn of the livestock. And Pharaoh rose up in the night, he and all his servants and the Egyptians, and there was a great cry in Egypt, for there was not a house where someone was not dead. Daar was nie 'n huis waaraan die dood was in die hele Egypte nie. And then he summoned Moses and Aaron by night and said, dat jy het gesê, 'n hond sal nie sy lip teen jou lig nie. Up, go out from amongst the people, both you and the people of Israel, and go, serve the Lord, as you have said. Take your flocks and your herds, and you have, as you have said, and be gone, and bless me also. Daai donker uur van jou, verander in 'n uur, waarin die wat jou vervolg het in dit inval, wat hulle teen jou beplan het. Dis wat David van praat. Hy sê dit vir my, die voelvangers het vir my 'n struik gestel. Maar Here het my deur het opgetel. Ek wil vanoggend vir jou sê, God is daar om jou te kom ontmoet in jou donker uur. Kan jy hom loof en prys? Kan jy hom klaar sien? Weet jy wat sê, die enigste ding wat jou bedreig, is dit wat sy rykdom aan jou toegee. Die woord sê, en Israel het hulle geplunder van hulle rykdom. Wie het dit al gelees in die skrif? Hulle het hulle geplunder, en hulle is met al die rykdom van Egypte, daai oggend uit. En dit beteken nie dat daar nooit weer aanval in jou lewe gaan wees nie. Dit beteken net, omdat God met jou is, sal die aanval konstant kom. But whenever the enemy comes in like the flood, the Lord will raise the standard. There's a raising of a standard in this season, for those who seek the Lord. Amen. Ek glo werklik dat hierdie season van 'n nuwe ding wat die Here wil kom doen. Psalm 119 vers 62. At midnight I rise to praise you because of your righteous rule. Moses het iets begin snap van die Here. Here, dit wat by my wou vat, gaan net goed wees vir my. En dis hoekom ek in my donker uur kan opstaan en die prys, want ek weet wie is die God wat die dag laat breek? Ek weet wie is die God wat is, was en sal wees. Ek is nie confused oor wat het kan gebeur nie, en partykeer kan het wees dat jou kinders rebels is. But you know what God has said. So you'll just beat them into order. Amen. Kry hulle net in lyn. Soms raak jou vrou moeilik. Of jy, jou wiele kom af. Dit nie jou vrou sla nie. In my distress, I called to the Lord, and he answered me. That's the goodness and the loving kindness of God. Matthäus 25, vers 6. But at midnight, there was a cry. Here is the bridegroom. He's the bruidegom. En luister mooi. Come out and meet him. Ek wil vir jou sê, God gaan jou kom ontmoet, nie in die middel van die dag nie, it's in your dark hour where God comes and meet you. Because it's there where you see who really has fruit. Dis daar waar jy kan identifiseer, wie is myn en wie is nie. Ek wil vir julle sê, ons is gemaak vir tawwe tye.
We are made for these things. Hierdie dinge wat ons so oor moun, ons het begin moun van die wêreld moun, nou moun ons saam met hulle. Ons is gemaak om uit hierdie goed uit te kom. Amen. Ons is gemaak om deur te dig. We are like a city with a light on it. Amen. En mense kan van ver af sing, hulle sing hoop. Hoekom? Because the hope of glory is within me. Ek raak nie moeg nie, ek raak nie mat, ek ry styg op arendsvlerke, want die wat die Here liefhet, kry nuwe krag. There's something that's about to happen. You feel that you are tired because you've believed the words of your friend, but you've lost the words of encouragement which is supposed to be on your heart. David sê, Here, ek sal op die woord mediteer, dag en nag, want beter is een dag in die huis as 1000 op enige ander plek. That's why I believe in God. That's why we come to church. Why? Because we believe in the God who is, was, and who will be. Then all those virgins rose and trimmed their lamps. Shop, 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 snel, gaan die loontjie reg. Ons is gereed, Here. Ooh, ek hoor hom. He's about to arrive. Why? Because we have an expectancy for midnight. We don't sit in dark times and cry and sulk if there's no hope. The Bible said the oil of joy. He has anointed me with the oil of joy. Amen. Hou op suur lyk as jy deur iets werk. Hou op jouself jammer kry. Jy's nie die enigste een nie. Jesus is dood op 'n kruis sodat jy kan opstaan. Amen. That's why the church would owns ek preek baie beter as wat julle reageer. Ek wil dit net sê. Then all those virgins trimmed their lamps. And the foolish said to the wise, give us some of your oil. For our lamps are going out. Our lamps are going out. Waar sit jy vanoggend? Armandjie, jy kan vat. Amen. Thank you, Jesus. Angus Bakken sê altyd, God is the weatherman. En ek weet dat God draai jou seisoen volgend. Ek weet nie wie jy is nie, maar ek wil 'n altar call maak vir wie ook al jy is. If you feel like you need Jesus, midnight is a person, his name is Jesus. 11:58 is 'n persoon, sy naam is Jesus, en jou dag het aangebreek. His name is Jesus. En ek wil altar call maak, as jy voel jy het God nodig volgend, wil ek werklik vra, jy sal kom opstaan, kom vorentoe, ons wil vir jou bid. Ons wil saam vertrou dat die Here deurbraak bring in jou lewe. As daar enige iemand wat voel, hy wil sy lewe vir die Here gee. As daar enige iemand wat voel, hy die Here vanaand nodig, vandag nodig. Ouens, ons kan nie meer speel nie. Ons kan nie meer speel nie. 10 virgins praat van hoe hulle uitgegaan het en hulle het teruggekom en het sê, and the doors were shut. En hulle kon nie meer inkom nie. You don't know how long you have left. En ek wil hê jy moenie hierdie kans verbygaan nie. If you feel like you need Jesus, wil ek hê jy moet nou opstaan. If you want to give your life to Jesus, wil ek hê jy moet kom. If you want to give your life to Jesus. As wat enig iemand. Okay. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Thank you Holy Spirit. Terwyl hulle net so aangaan. Die woord praat en hy sê there was 10 girls 10 in the church. Kom ons geef vir hande klap en sometimes there's something new that God is doing. Ons het laas week het ons die Here vertrou om te sê Here geef ons een siel. And he gave and this week ek dink ons sal net 'n recommitment om te sê Here kom doen iets in my hart. Maar die Bybel praat van 10 wise and 10 foolish. I'm not sure of what's going on in this season. But how do we discern the wise from the foolish? Because the one had oil and the one didn't. And the issue now, there is not the main thing of salvation. Ek glo ons is in 'n kerk seisoen waar 'n groot gedeelte van die kerk nie meer bly is oor God nie. Waarom nie meer excitement is om met Jesus te ontmoet nie. Waar mense nie meer hulle tyd apart sit om te sê, Lord, en ek, dit volgend is dit heel waarskynlik nie ons nie. But I really believe that God wants us to be excited about him again. Weet jy wat beteken die ready? Die woord ready daar beteken nie om gereed te wees. Al 10 was in die kerk, al 10 was virgins en al 10 was op wagtende vir die bruidegom. Die woord ready daar verwys na 'n gesindheid oor die blye tyding dat Jesus kan opdaag
op 'n donker tyd. Otherwise you would have been ready. If it was day, you didn't need a lamp. And if everything was going good, you didn't need oil. Weet jy wat sê die Here vir my uit die stuk uit? Hy sê vir my, Matthys, kan jy jou joy terugkry? Kan jy jou hart weer terugkry? To seek me for who I am. Kan jy weer jou hart op 'n plek kry waar jy kom en kom sien en net vir 'n oomblik, kom ons kyk gou vinnig wat gebeur in Handelinge 16:29 and the jailer called for lights and rushed in and trembling with fear he fell down before Paul and Silas. Sy donker uur kom die kerk en hy kom ontmoet hom op sy plek wat 'n donker plek was. Nog nooit het daai tronk 'n beter boodskap gehoor as daai aand van Paul en Silas nie. Jou vriende se huwelik wat uit mekaar uitval is die rede hoekom hulle in die kerk moet kom en hoekom jy hulle hier moet kry. Jou vriende wat deur 'n moeilike tyd gaan finansiëel is nie daarom vir hulle te sê God is teen jou nie, dit is om hulle hier te kry om te sê weet jy wat God wil vir jou die deurbraak gee. This is why we live for church. I assume that who is sitting in front of me is the five wise virgins. And then he brought them out and said, "Sirs, what must I do to be saved?" Partykeer dink ons dat dit wat gebeur het, 12 uur gebeur het, is die wonderwerk toe die deure oopgaan. Die wonderwerk lê in die punt laat mense tot bekering kom. Want ek en jy het nog steeds 'n gesindheid van prys. Vanoggend is die boodskap nie om net te praat oor jou donker tyd en net vra Here, kry my net hier uit of die deur nie. Is om te sê Here, ek wil nou u toe uitreik. Amen. Ek soek u, Jesus. And I said, then he brought them out and said, verse 31, and they said, believed in the Lord Jesus, and you will be saved. You and your household. Van wat? Hy sou dood gekry het. And then he got mercy. Miskien is die ou wat jou ingeloop het, net die ou wat na Jesus toe gelei moet word. En dat dit wat daar in jou lewe verkeerd gegaan het, word die geleentheid vir God om in sy lewe te kan iets wys en iets doen. And they spoke the word of the Lord to him and to all who were in the house. And he looked to them the same hour of the night and washed their wounds. And he was baptized at once, he and his whole family. Ek wil net vir 'n oomblik hier stil staan. Hierdie ou sit in 'n donker uur, in 'n donker gat, in 'n donker plek waar hy moet doodgaan. Hy kry die blye tyding, almal wat daar is, gaan nie weghardloop nie. Ek en Silas gaan uitgaan, want ons het niks verkeerd gedoen nie. Maar al hierdie moordenaars en dit gaan bly wees om hier te sit, want hulle het Jesus ontmoet. And they're going to live out their lives, preaching the gospel to each and everyone that comes through this jail. Jy gaan nooit weer met mense sukkel in jou tronkie, want weet jy wat? God is met jou. God is vir jou. En hy is nie teen jou nie. En luister wat gebeur, hy sê, and the same hour of the night, wat se uur? Is it still midnight? Is nog middernag. The same hour of the night. Vers 33. And he washed their wounds. Ek sit nou die oggend, ek lees hier en ek huil. Ek sê vir die Here, beteken dit my vyande gaan my wonde kom was. Hoekom? Because I love him. The very guys that inflicted the pain will come and set things right. They are the cause of the pain. And you could have delivered them on death, but you won't. Because you understand that it's by grace I've been saved. That a greater love is no one seen than the love of Jesus. So I'll just do what Jesus does. Ek wil hê vir 'n oomblik dat, kom ons sak ons koppe. Voordat ek vanoggend bid vir enige iemand wat 'n deurbraak moet kry op enige plek. Wil ek hê dat jy vanoggend moet verstaan dat dit wat in jou lewe aangaan, baie moontlik daar is wat die Here wil gebruik om in die seisoen verlossing te bring vir ander. En as jy jou gesindheid verander oor waar jy sit vandag en hoe jy na die probleem kyk, gaan God dit gebruik om iemand tot inkeer te bring. Net daar waar jy sit vanoggend, laat die Heilige Gees jou net convince en convict van sy liefde, van sy peace en van sy joy.
En net al waar jy sit vanochtend, meld net aan en sê net, Jesus, hier is ek. Gebruik my met een nieuwe gesindheid. Maak my een sielewinner. Vader, as ek volgende week kerk toe kom, wil ek iemand bring, sodat in hulle levens kan werk. Die wat my seer gemaak het, die wat my teleurgestel het, en die wat my laat val het. Heilige Gees, ek vra dat u die woord sal napreek, dat die harte sal oopmaak, en geeste sal oopmaak, en levens sal oopmaak om gebruik te word. In Jesus naam. In Jesus naam. Ek sluit af met my laaste skrif, dit is 'n bietjie laat. Die Bybel sê in Handelinge 27:27, when the 14th night has come, 14, twee weke, as we were being driven across the Adriatic Sea, about midnight the sailors suspected that we were nearing land. Vir twee weke sit hulle in 'n storm, dis nag om hulle, dis donder weer, dis donker, daar's nie hoop om hulle nie. So they took sounding, found 20 fathoms. A little further on, they took a sounding again, and they found 15 fathoms. Hulle kom al hoe nader. So wat hulle doen is, hulle gooi die kratte uit, hierdie balkies uit, en dan gaan hy nou uit, en dan geef hulle indikasie hoe naby hulle aan die kant kom. And as the sailors were seeking to escape from the ship, and fearing that they might run into the rocks, they let down 4 anchors from the stern and prayed for the day to come. 2 weke, laat 4 ankers afsak, en hulle bid, hulle sê, Here, laat die dag breek kom in my lewe. Here, laat ons net kan sien wat om ons aangaan. Ons kan niks doen in die donkerte, ons weet nie waar ons is nie, ons weet nie ons het gaan doen nie. Ek weet nie hoe gaan ek vorentoe kom, ek weet nie hoe gaan ek uit die gat uitkom nie. Ek weet nie hoe gaan my geld werk nie. Ek weet nie hoe gaan my kinders in lyn kom nie. But they tested it again something. And then they prayed for the sun to come in, for the sun to break. Miskien bid jy die hele tyd nog iets en sê, Here, kom breek in my lewe deur. Vers 30, and as the sailors were seeking to escape from the ship, and had lowered the ship's boat into the sea under the pretense of laying out anchors from the bow, so hulle maak asof hulle die anker wil vasmaak. Laat sak hulle skelmpies die sailors, 'n bootjie af, so dat hulle kan wegkom. Klink het bekend? Hy ou wat net uitloop, net gaan. Paul said to the centurion and the soldiers, unless these men stay on the ship, you cannot be saved. Hoekom? Paulus is klaar gered. Of hy lewe of dood gaan in sy argument, it's all the same. Om te lewe is dit vir Christus, as ek sterwe is ek by Christus. For me it's the better. Which one I will choose, I don't know. Yes, Here, vat ons net almal. Maar sy is gees en sy hart sê, Here, maar hier is nog paar siele wat gered moet word. En luister mooi. Then the soldiers cut away the ropes of the ship and the boat and let it go. Vanoggend sê die Here vir jou, laat hy bootjie gaan. Daai agterdeur maak hom toe. Stop looking for a way of escape. Stop looking for a way that is a breakthrough that is not from God. En luister mooi. And as day was about to dawn, Paul urged them all to take some food, saying, today is the 14th day. Today is the 14th day that you may have continued in suspense without food and having taken nothing. Therefore, I urge you to take some food. Weet jy wat ek vandag vir jou sê? Ons het nagmaal gevat vanochtend. Miskien is jy 2 weke in 'n nagstorie in. But it's the 14th day. Whenever you need strength, vat sy nagmaal, breek sy liggaam, drink sy bloed, en erken dat hy is God, because it's there where God meets us. Luister mooi, for it will give you strength, for not a hair is to perish from the head of any of you. Hy sit met 'n gehoor, het is 270 mense wat in die boot was, is meer mense op die boot as wat vanoggend in die kerk is. God doesn't want a hair to perish from you in this season. Luister mooi,
And when he had said these things, he took the bread, and giving thanks to God in the presence of all, he broke it, and he began to eat. Ek wil vra net so vir 'n oomblik, kom ons buig het ons hoofde. Ek het volgend vir die Here gesê, Here, ek breek vanoggend die woord, sê, jy sal nie lewe van brood alleen, maar van elke woord wat uit sy mond uitkom. Ek breek vanoggend die Heilige Gees brood in jou lewe in. En vir 'n oomblik wil ek hê dat jy moet sing hoe Jesus net met jou praat. En vir jou sê, ek is so lief vir jou. I want to change this season, but do not seek a escape that's not from me. This midnight hour hasn't have the ability to destroy you. It only has the ability to lead you to me. And then I'm going to use this midnight hour so that you will lead others into the kingdom of God. Ek wil hê vanoggend, vat vanoggend as die Here daar waar jy sit vir jou 'n woord gee. Daar waar jy is. He's giving you a word. Just stand up. Just say, Lord, I'm taking my word. I'm taking my bread. I know it's going to be okay. Sê vanoggend saam met my geloofstap wil vat, met ander woorde, wil ek jou vra, vir die wat saam met my wil opstaan, sê Here, ek vat hierdie woord. Ek vat 'n geestelike woord. I want you to stand with me. My Savior God, to Thee how great Thou art, how great Thou art. Then sings my soul, my Savior God, to Thee. How great Thou art, how great Thou art. How great Thou art, how great Thou art. Papa Vader, Here, vanoggend verklaar ek net, Lord, that this midnight hour has moved into the morning. And prophetically, Lord, we take the promise and the word for this season. Vanoggend wil ek hê net daar waar jy staan, sien net die siele wat die Here voor jou plaas. I want you to start praying for them. Because what friend do we have in Jesus? And what type of friend will you be? Ek wil jou uitdaag die week om te begin bid vir vriende. People that's going through a midnight hour. That's going through a crisis minute in their lives. But the word promises, it says, that God's anger only lasts for a minute. But His joy come in the morning. So Here, ons verklaar vanoggend that we are taking the joy of this morning that has already dawned on us. And we are declaring a breakthrough and a hopeful future. Ek verklaar vanoggend, Here, dat siele tot bekering gaan kom as gevolg van ons middernagure. Those difficult times of our lives are changing people's lives. And they'll never be the same because of the grace and the goodness of God that is leading us to repentance. En ek wil hê vanoggend dat jy profeties daai naam, die Bybel sê geen woord sal ledig terugkeer na God, en net spreek daai woord van daai ouens, which you are calling into the kingdom this morning. So verklaar uit hulle naam, because heaven is taking notice, waar twee of meer saam in my naam is, daar is God in ons midde. Let's just declare their names. Yes, Lord. So Lord, ons tree in vir hulle in hierdie uur, in hierdie dag, roep ons lewe in hulle lewe. En ek vra Vader dat daar 'n conviction sal kom. In Jesus naam.
in Jesus naam in mensense harte. Ons sing uit vir die siele oes wat gaan inkom. Because we were willing to stand and praise you in this midnight hour. Vader, ek seën net vanoggend elke persoon met die keer van die seëning. Ek bid vir wysheid, ek bid vir insig, ek bid vir die leiding van die Heilige Gees. Ek bid Vader vir 'n deursets vermoë op hulle en vir 'n uithou en 'n aanhou en nooit opgee gees. So that people will rise up to this occasion and praise you in Jesus' mighty name.